Baie welkom by ons Kolossense Bybelstudie hier op Vita Dei. Ons is in Kolossense hoofstuk 3. Ons het eintlik met hoofstuk 3 klaargemaak. Ons moet nou begin by hoofstuk 4 vers 1, maar ek wil net graag ietsie sê oor vers 24 van hoofstuk 3. Daar's 'n interessante woordkeuse van Paulus in vers 24 in hoofstuk 3 toe hy sê omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang. Nou die, ons weet, ons het dit nou al gedoen in Kolossense, die wanneer Paulus praat van die erfenis as vergelding sal ontvang, praat hy van die erfenis van verlossing wat ons sal ontvang wanneer Jesus terugkom of ons ons asems uitblaas, wat ook al eerste is, sou ons in die Here sterwe. Dan sal ons van hom as erfenis finale en volledige verlossing ontvang. Nou beleef ons verlossing, ons beleef die belofte van verlossing, ons beleef die aktiewe verlossing daagliks, maar ons weet baie goed, daar is 'n uiteindelike verlossing wat nog wag. Om as voorbeeld te gee, die lyf waarin ek is, toon tekens van die sonde. Die feit dat ek oud word en stadig besig is om dood te gaan, stadig maar seker, is tekens van die behoefte aan finale verlossing. Terwyl daar groot verlossing in my lewe plaasgevind het, reeds plaasvind, is daar 'n finale verlossing wat ook moet plaasvind en is op allerlei maniere sigbaar in my lewe. My hoop op die finale verlossing is natuurlik Christus Jesus en die raad wat ek van Jesus kry, bly getrou aan my tot die einde toe, sodat jy die kroon van die lewe kan ontvang. Nou, dit is waarvan Paulus praat, as hy praat van die erfenis as vergelding ontvang, want julle dien die Here Christus. Nou, ek het nie gekyk van die laaste video tot hierdie een, hoeveel keer kom hierdie frase of samenvoeging of kombinasie in die Nuwe Testament voor nie, maar my gevoel is, dat hierdie waarskynlik die enigste plek in die hele Nuwe Testament is, jy kan het verifieer, ek het het nog nie gedoen nie, maar so ver as wat ek nou kan dink, aan die kombinasies wat gebruik word met die naam van Christus, is hierdie die enigste plek waar ons die kombinasie kry, die Here Christus. Nou kom ek vertel vir jou, wat sê dit vir my, wanneer ek dit lees. Nou, mense sou graag wou gaan kyk na, wat sê professor Johannes Lou en Nida, die groot Grieks kundiges, hulle is nou al twee in die hemel, maar hulle werke word tot vandag toe nog gesaghebbend oor die wêreld gebruik, in die vertolking van Grieks. Wat sou hulle nou sê, jy weet, mense sou nou na klomp goed wou kyk, wat die boffins in Grieks en andersins sou sê oor hoe is die waarskynlike interpretasie van hierdie. Maar kom ek vertel jou, wat as ek hierdie kombinasie lees, hierdie rare, waarskynlik die enigste plek in die Nuwe Testament waar dit voorkom, as ek dit lees, wat hoor ek? Wat kom by my op? Die benaming Christos, vertaal Christus, is die gesalfde van God. Die gesalfde en die konnotasie wat 'n mens het met die naam die gestuurde of gesalfde is ook die van verlosser. Hy is gestuur om te verlos. Die lam van God, Johannes die Doper wat sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld sal wegneem. So my assosiasie met die woord Christus, wat beteken gesalf en gestuur, is Jesus wat in sy aardse bediening, die woord wat vlees geword het en onder ons kom woon het en ons het sy heerlikheid aanskou, heerlikheid soos die van die eniggeborene wat van die Vader kom, is die van, hy is gestuur om ons te verlos. Hy is gestuur om te kom sterf aan die kruis. Nou is my siel benoud, Johannes 12, Here Vader, bid Jesus, sal ek vra dat u hierdie beker van my verwyder, maar dis Dit is hoekom ek gekom het, om hierdie beker te kan drink, en deur hierdie beker te drink, verlossing te bewerkstellig vir die mense, die gestuurde. So die woord, as ek die woord Christus hoor,
is die konnotasie en die associatie van verlossing vir my een sterk komponent daar. Het is nie al wat Christus beteken nie, die woord Christus is een rijke betekenis. Ons praat van wat hoor ek as ek dit lees, sonder dat ek nou bronnen raadpleeg. Die woord kurios, kurios Christos, Here Christus. Kurios beteken Here. Dit beteken platvloers, baas, die baas, die grootman. Nou, om hierdie twee so saam te gebruik, kurios, Christos, Here, Christus, sê vir my, as ek dit lees, die verlossing van Jesus, lê in die heerskappy van Jesus. Dis die boodskap wat na my toe kom. Nou, dis nie vreemde boodskap nie, dit is 'n algemene evangelie boodskap. Die verlossing van Jesus is beskikbaar aan almal wat buig onder die heerskappy van Jesus. Jy kan nie aanspraak maak op die verlossing, maar nie gewillig wees om te buig onder die heerskappy nie. Daar bestaan nie so iets nie. Daar bestaan nie 'n definisie, 'n begrip, 'n beskikbaarheid van goddelike verlossing buite die heerskappy van Christus nie. Om my lewe vir Christus te gee en daardeur die belofte van verlossing op my lewe te ontvang, beteken presies dit. Hy word my baas. En daardeur ook my verlosser. Dit is vir my 'n kosbare opsomming van die evangelie. Die Here Christus. Kurios Christos. Wat 'n kosbare saak. Kan nou net dink as 'n mens nou net daai sou gaan naslaan om nou te kyk wat sit agter dit en hoekom Paulus dit so uniek gebruik. Wat een ander kostbare dinge mense nog sal ontdek van dit, nee? Kolossense 3 vers 24. Wat ons bring by Kolossense 4 vers 1. Nou, in Kolossense 3 vers 17 het Paulus gepraat met getroude vrouens, toe met getroude mans, toe met kinders, toe met ouers, toe met werknemers. En een baie belangrik vir hulle gesê, julle buig onder die gesag van Christus. Reflekteer dit in julle lewe. Nou, Kolossense 4 praat Paulus met werkgewers. Kom ons hoor wat sê hy. Betoon reg en billikheid, Here, base, aan julle diensknegte, omdat julle weet dat julle ook 'n baas in die hemel het. Ons vra maklik vir mekaar, so het jy 'n lekker baas? En sê, nee, hy is baie redelik, of nie, jy is lekker, hy is maar so'n akelige baas wat ek het, en so. Die woord hier in kurios. Ja, wie is jou kurios? Wie is jou baas? Hoe is jou baas? En nou praat Paulus met die baas, die werkgevers. En hy sê net, onthou net die ene ding, jylle het 'n baas. Jy is nie net 'n baas nie. Jy het 'n baas. Betoon reg en billikheid aan die mense wat vir jou werk. Wat jy gaan verantwoording moet doen aan die baas. Moenie jouself met 'n laat slaan nie. Moenie dat Jesus vir jou sê, ek gaan jou nou hanteer soos jy die mense onder jou hanteer het nie. En dat dit jou ondergang beteken nie. So dieselfde standaard wat Paulus gebruik teenoor werknemers, is dieselfde standaard wat hy gebruik teenoor werkgewers. Dieselfde standaard wat hy gebruik teenoor getroude vrouens, is dieselfde standaard wat hy gebruik teenoor getroude mans, kinders en ouers. Dit is vir my so kosbaar om te sien hoe Jesus waarlik alles is. Dit waaroor hy geskryf het in hoofstuk 1, hoe dit realiseer ook in hoofstuk 3 en 4. Volhard in die gebed, en waak daarin met danksegging.
Bid tegelijkertijd ook voor ons, dat God voor ons die deuren van die woord mag open om te spreken van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek in boeie is. Die belangrijkheid wat Paulus hier heg op gebed, bly voor God. Nou, hier is een lering waar die gelowiges altijd gehoor het. Altijd. Ek kan vir jou wys, as Paulus bijvoorbeeld skryf van die Thessalonicense, dan, en ons het al hier oor gepraat op hierdie kanaal, dan skryf Paulus een bullet vorm. Hoekom een bullet? Hoekom nie skryf en dan verduidelik dit en sit dit in context en praat dit op soos wat ek nou doen op video's soos hierdie nie? Want het was nie nodig nie, hy het klaar gedoen. Toe hy met hulle was, het hy vir hulle verduidelik oor wat beteken dit om rejoicing the Lord always. Pray without ceasing. Thank God in everything. Dank God in alles, want dis die wil van God en Christus Jesus. Hy gee dit in bullet points. 1, 2, 3 bullets. Hoekom net so kort? Hoekom verduidelik hy nie wat beteken bid sonder ophou nie? Want is nie nodig nie. Hy het dit gedoen toe hy by hulle was. Dit was deel van hulle lering. Dit was diepgaande en met erns. As Paulus hier ook skryf, vol hart in die gebed en waak in die gebed met danksegging. En ek gaan jou sê, wat is vir my so kostbaar daarvan, want dit is belangrik vir die mens se hart om homself heel tyd te kalibreer teenoor God. En dit gebeur wanneer ek met God in contact is. Wanneer ek met God praat oor dinge, oor mense, oor goeders, en ek hou aan, nie net wanneer ons eet, seën Vader vir wat ons eet nie, nie net wanneer in die aand sê, oeh, jy ek nog nie gebed nie, kom ek bid dit gauw, ag Here, of wanneer ek op pad is na een meeting, om net gauw een skiet gebedjie op te voer nie, maar waarlik met God in contact te wees, oor my gedagtes, my lewe, my binnenlewe, my wêreld, my mense, my verhoudinge, my situasies, my omstandighede, om heeltyd my siel te oefen, want is 'n oefening. Ja, hier is 'n video, gaan kyk 'n bietjie hier op Vita Day, is daar 'n video met die naam van Hoe geestelik fiks is jy, is 'n kostbare video, want kom uit 1 Thessalonicense 5, nee, juist oor hierdie saak. So, ons weet dat die apostels het die gelowiges geoefen hierin, om hulle geestelik fiks te kry in hulle verhouding met God. En hierdie is een van die dinge wat hulle aangeraak het. Hierdie was nie, jy weet, gereserveer vir super spiritual, jy weet, type van mystieke gelowiges wat heel dag wil bid en so nie. Hierdie was die algemene daaglikse regime vir enige disipel van Jesus Christus. Volhard in die gebed. Kalibreer jou hart aan mekaar voor die Here, praat met Jesus oor alles, in alle omstandighede, oefen jouself, is moeilik in die begin, want jy is onfiks, jy weet nie hoe nie, maar doen het nog en nog en meer en oefen jou daar, tot jy enige gesprek waarin jy is, en enige situasie waarin jy is, enige ding waarna jy kyk, enige ding waarna jy luister, enige iets waarin jy betrokke is, kan jy evalueer en kalibreer volgens die waarheid en gees van Christus. Want ek volhard in die gebed, ek waak daarin, met danksegging. Danksegging bring die gesag van God in my lewe, deur om te erken in alles. Dis wat danksegging doen. Die oomblik wanneer ek my hart voor God buig in danksegging, in my lewe, selfs, nie net vir die goeie goed, dankie Here vir die voorsiening, dankie vir die deurbraak, dankie vir geneesing, dankie vir dit, dankie vir dat. Dit is normaal, maar is wanneer dinge skeef loop, in platval, en ek nog steeds God in dit kan sien, en ek kan sê, dankie Here dat U in hierdie situasie is, dankie dat U in beheer is, dankie dat U my God is, dankie dat U my herder is, dankie, selfs wanneer alles platval, daar's krag. Nou praat ons geestelike krag. Nou praat ons integriteit. Nou praat ons 'n vaste fondasie. En Paulus bring dit uit. Hy sê, jy, die oomblik wanneer jy dink, nee wat, jy is nou geestelik genoeg, jy gaan alles hanteer uit jou eie reserves, dit is waar die lollery kom. Buig voor God, bly by God. En dan sê hy, bid vir ons, ons bedien in die Here, maar hou aan bid, bid ook vir ons, nie net vir julle eie lewens nie, nie net vir julle eie situasie nie, maar bid ook vir ons,
dat die Here vir ons deure sal oopmaak, jy weet, dat ons geleenthede sal kry, selfs terwyl ek 'n boeie is, ek is hier in die tronk, maar die Here maak vir ons geleenthede en deure oop, en ek praat met mense, en dat ek het sal raak sien, net so bid, jy weet, ek en Pippa, in die bediening waarin die Here ons sit, dat ons oë sal wakker wees, en ons harte wakker sal wees, om te kan sien, wanneer Jesus geleenthede oor ons pad bring. Dit is so een afhankelijkheid van wie Jesus is, want alles gaan oor hom. My hele lewe gaan oor hom, draai om hom, my identiteit, my drome, my ambitie, my bediening, my roeping, alles gaan oor hom. Hy is die absolute samenvatting van my menswees. Hy is alles. So kostbaar. Wandel in wysheid teenoor die wat buite is. En koop die tyd uit. Moet nie dom wees teenoor die wêreld nie. Moet nie dom wees nie. Kan miskien in die volgende video iets daarover sê, maar wandel wysheid teenoor die wat buite is. Dink ek 'n Christen is so onwys wees teenoor die mense daar buite. Koop die tyd uit, laat julle woord altyd aangenaam wees, met sout besprinkel. Sodat julle kan weet hoe julle ieder een moet antwoord, definitief iets, waarna ons moet kyk in 'n volgende video.